Vandag gaan ons 'n bietjie meer leer oor Shabbat. Shabbat is 'n baie belangrike dag, soos wat julle weet, wanneer ons saam met ons familie om 'n tafel sit en 'n heerlike maaltyd hou en wanneer pappa al die kinders om die tafel seën. Nou waar kom Shabbat vandaan? Shabbat kom van die Ou Testament af, waar die Israeliete by die berg Sinai gestaan het om die insettinge en verordeninge te leer wat Jahweh vir sy volk wou leer. En Shabbat was een van hulle. Vader het toe gesê dat Moses dit op die tablette van klip moet skryf. Maar dit was nie net hierdie 10 gebooie wat onderhou moes word nie, maar die hele Bybel wat die Torah genoem word. Maar so 500 jaar terug was daar 'n man met die naam van Konstantyn en hy het die Shabbat verander na 'n Sondag toe, sodat al die mense ook hulle gode op hierdie dag kon aanbid. Maar ons weet dat dit verkeerd is. Die Bybel sê dat die Shabbat 'n afgesonderde dag is wat ons moet onderhou as 'n teken dat ons aan hom behoort. So dit is wat ek vir julle vandag wil leer. Dit is 'n teken dat ons aan hom behoort. Vader sê ook in sy woord dat ons sy bruid is. Daarom het ons 'n verantwoordelikheid om hierdie dag te onderhou en dit heilig te hou voor hom. Dit is 'n teken dat ons aan hom behoort.